My heerlik om 'n bietjie vanoggend hier by Kruispad te kuier saam met julle. En my gebed is ook regtig net dat die Here sal dit wat Fred nou sopas gebid het, dat hy regtig sal kom deur sy gees en ons sal aanraak en dat sy woord sal praat, dat dit nie 'n mens sal wees wat praat nie. So vergeet van Johan net vanoggend en hoor regtig die woord van die Here en hoor wat die Here vir ons wil sê deur sy woord. Dis al hoekom ek doen wat ek doen. Ek moet gaan bo staan. Okay, right. Ek is 'n gewone sekulêre ou wat die Here doodgewoon vreeslik eenvoudig gebruik. In die kerk was nogal 'n redelike stap in my lewe gewees en die enigste rede hoekom ek doen wat ek doen en die enigste rede hoekom ek vanoggend ook hier is, is regtig dat die Here kan kom en dat die Here regtig jou kan aanraak. Ek sê altyd is my heerlik om te bedien op plekke waar ek mense glad nie ken nie. Nou hier is 'n hele klomp mense wat ek ken, maar in die aard van die saak, selfs in my eie gemeente, ken ek bitter min van die mense en hulle behoeftes, maar God ken hulle. En God ontmoet jou in jou behoefte. En dis die lekker van besig wees met die woord. Dis die lekker van besig wees om regtig die Here se hart vir mense te gee en vir mense te wys. Hy ken jou, ek ken jou nie. En hy ontmoet jou en as hier iets gebeur, dan is dit hy wat dit doen. Dis nie een of ander mens wat dit doen nie. En dis regtig my gebed vanoggend. En vir hierdie drie geleenthede gaan ons bietjie op reis saam met Paulus. Nou weet jy nou, as jy nou vir Paulus 'n tipe van 'n onreg wil aandoen om hier nou drie geleenthede oor hom praat, want jy kan 300 geleenthede oor hom praat en dan gaan dit nog steeds nie genoeg wees nie. Maar ek gaan nou baie bes probeer sommer net om wat vir my die belangrikste is uit Paulus se lewe en wat vir my al baie beteken het met jou te deel. En ek sê altyd Paulus het twee beginne gehad. Hy's een van daai ouens in die Bybel wat jy baie duidelik kan agterkom. Paulus het twee beginne gehad. So as ek hierdie vraag vra, die begin, waar het dit alles begin? Dan is daar twee beginne. En dit is veronderstel om so te wees in elke mens se lewe. Iewers word jy gebore en iewers word jy weergebore. Iewers word jy geskep en in Christus geherskep om die woorde van Efesiërs te gebruik. En dit is waaroor dit gaan in Paulus se lewe. Nou waar is die begin? Nou weet jy, ek het nie in my lewe kon dink ooit dat 'n geboorteplek 'n belangrike rol in iemand se lewe kan speel nie. Maar weet jy, Paulus is uitgesproke daaroor. Ek wil vir jou 'n bietjie, kom ek lees vir jou so twee verse waar Paulus praat oor sy geboortestad. Nou kom ek help jou gou-gou net om hierdie ding in beter in konteks te verstaan. Jy kry mense wat in sekere skole was. En hoe weet jy dit? Want hulle sê dit vir jou. Alraai. Dan kry jy sekere mense wat op sekere universiteite was. En hoe weet jy dit? Hulle sê dit vir jou. OK. En dan sekere kinders, sekere ouers se kinders is in sekere skole, hoe weet jy dit? Hulle sê dit vir jou. OK. Nou ek wil nou vanoggend net vir jou vinnig sê, bou 'n brug en kom oor dit asseblief. OK. Want as jou identiteit in sulke goeters lê, het jy 'n ernstige probleem. Maar nou wil ek jou goeie nuus gee. En as jy nou lees uit Handelinge 21 vers 39, dit is nou na Paulus se herskep, dit is nou na Paulus se weergeboorte, sê hy die volgende, hy wil nou praat. Nou praat hy met die kommandant. Nou wil hy vir die kommandant, wil hy nou oortuig om hom 'n spreekbeurt te gee. Wat gebruik hy as die rede vir hierdie spreekbeurt? Kom ons lees. Daarop antwoord Paulus hom, ek is 'n Jood van Tarsus in Cilisië, 'n burger van 'n belangrike stad. Take note. Vergeet dat ek Paulus is, maar neem kennis van die stad waar ek gebore is asseblief. Dis 'n belangrike stad. Neem kennis van my skool, neem kennis van my universiteit, neem kennis van whatever. Laat my asseblief toe om die volk toe te spreek. Hoekom? Want ek kom van 'n belangrike stad. Ek kom van Tarsus af. Dis waar ek gebore is. En dan in vers in net so 'n paar verse verder in Handelinge 22 hier in vers 3, hy gaan toe voort. Nou praat hy met die skare. Nou sê hy vir hulle, ek is 'n Jood wat in Tarsus in Cilisië gebore is, maar ek het hier in Jerusalem groot geword. Haai, sies tog, die arme man. Hoor iets van nabekering wat nog vir hom belangrik is in sy lewe. Ek is van Tarsus. Take note. En dit lê in baie van ons se DNA. Baie. Wat is die goed wat vir jou status gee? Wat is die goed wat vir jou belangrik is? Wat is die goed wat vir jou identiteit gee buite Jesus Christus? Nou net so terloops, kom ek noem 'n paar goed oor die stad Tarsus. Jy weet, as jy in Suid-Afrika is, dan sê jy, okay, goed, Kaapstad is bekend vir, dis 'n baie belangrike
hawe stad, of Durban is 'n bekende hawe stad. Jy kry 'n ou dorpie soos Potchefstroom, so 'n ou klein 10 sent stuk dorpie soos Stellenbosch, wat 'n belangrike dorpie is. Hoekom? Oor dit 'n universiteitsstad is. Dan kry jy 'n stad soos Johannesburg wat 'n belangrike handelsstad is. Nou die wonder van Tarsus is dat Tarsus was 'n 3-in-1. Dit was 'n belangrike hawe stad gewees in Bybelse tyd. Dit was 'n geweldige belangrike universiteitsstad en dit was 'n belangrike handelsstad. Bekend vir minerale, bekend vir baie baie goeie infrastruktuur ensovoorts ensovoorts ensovoorts. So Paulus het alle rede gehad om hoogmoedig te wees oor die stad waar hy gebore is. Nou as jy dit nie geweet het van Paulus nie, kom ons gesels 'n bietjie oor sy familie. Paulus is gebore as 'n Romeinse burger. Nou dit het nie met alle Jode gebeur nie. Om Romeinse burger te geword het, jy kon dit nie eens met geld gekoop het nie. Dit moes van geslag tot geslag tot geslag gekom het. Dit kom deur geslagte. So hy was 'n Jood gewees as jy kyk na sy familie, maar hy was 'n Romeinse burger wat vir hom al die nodige perks in die lewe gegee het wat daar was. Jy het politieke voordele gehad, jy het ekonomiese voordele gehad, jy het toegang tot die staatsdiens gehad vir werk wat die mense wat nie Romeinse burgers is nie gehad het nie. En Paulus het dit alles gehad. So weer eens 'n ryk familie, 'n prominente familie, 'n Joodse familie, Romeinse burgers en Paulus het dit alles gehad. Jy kan die etiket op sy voorkop gaan skryf rondom die stad wat hy gebore was, rondom die familie waaruit hy kom. En dan sy godsdiens. Kyk, ek dink bitter min mense verstaan mooi wat Paulus was godsdienstig voordat hy by Jesus uitgekom het. Hy was 'n Jood op steroids. Dit is hoe ek die Fariseërs label. Hy was 'n ekstreme Fariseer. Ek dink bitter min mense weet dit. Paulus het die wet van Moses streng geleef, geken. Die eerste 5 boeke van die Bybel uit sy kop uit geken. En al die 600 en hoeveel reëls daar is geken en dit geleef. Paulus was bekend daarvoor dat hy die reinigingsseremonies nagekom het. Jy weet, voor jy nou kerk toe kom, kom was jy jou hande of iets in daai lyn. Ek sien julle drink koffie. So dis bietjie beter, die reiniging van binne, maar in elk geval ek is net bekommerd oor die soort koffie wat julle drink, maar ons sal met Fred daaroor gesels bietjie later. Want verkeerde koffie laat jou roes. Okay, maar in elk geval. En hy was bekend daarvoor vir die reinigingsseremonies, vir die onderhouding van die Sabbat. Man, hy was in hierdie boksie, hierdie wonderlike Christen wat so met die neus in die ek sê nou Christen, kom ons noem dit nou maar Jood Fariseer wat neus in die lug geloop het en als en almal kon kritiseer want hy was net Mr. Perfect gewees. Ken jy sulke mense? As jy dalk een van hulle. Dis die gemors altyd. Ons sien hierdie goed baie vinnig raak aan ander mense. Baie vinnig raak aan ander mense. Maar ons het almal ons moments wat die Fariseer in ons alive and well is en opstaan en uitklim. Wat ons so judgmental deur die lewe gaan dat ons vergeet waar ek en jy was in ons lewens. Maar dis Paulus. Dis waar hy was en dan sy onderrig. En dit is nou hier waar skool baie baie belangrik is. Nou onthou nou, hy is in hierdie belangrike stad Tarsus gebore uit hierdie belangrike prominente ryk familie, Joodse familie en so aan. En hy is nou nog hierdie Fariseer so onderrig gewys. Sy ouers kon hom na die beste skole toe stuur, na die beste sinagoges toe in daardie tyd, want ek bedoel 'n Jood en 'n Fariseer gaan na die sinagoge toe vir opleiding. Dit is die beste wat jy kan doen, dis die beste wat jy kan kry. And they've got the money, jy weet, hulle het die tyd gehad, jy weet, om hom na die beste skole toe te stuur en so aan, en hulle het dit ook gedoen. So min of meer op ouderdom 5 jaar, is Paulus in wat jy noem die Pentateug, hy sinagoge toe en hy word opgelei in die Pentateug. So as 5-jarige seentjie, en is nog al 'n belewenis, die van julle wat al in Israel was, daar by die klaagmuur, ek het al die voorreg gehad, daar om sulke busse en busse kinders wat daar afgelaai word, te sien met hulle swart hoede op en hulle swart klere en met hierdie saaidies wat so rol, en dan sit hulle daar en dan leer hulle so, letterlik so, leer hulle die Pentateug. Nou dit is wat Paulus gedoen het, hy het dit gedoen.
Been there, got the t-shirt. Okay. Dan op min of meer 10-jarige ouderdom gaan jy in jou Mishnah periode in. Dan leer jy van al die Joodse tradities en al die gewoontes wat verskriklik, verskriklik belangrik. En toe het 'n belangrike ding met Paulus gebeur. Op ouderdom 13. Omdat hy nou uit hierdie Joodse familie kom, hierdie fariseer tradisie uitkom, is Paulus toe nou na Jerusalem toe. Vir die heel beste rabbi opleiding wat sy kultuur en wat sy geloof kan bied. Nou hoe dit gewerk het in daardie tyd, wanneer jy nou op ouderdom 13 kom, dan doen jy aansoek. En dit is waar ek dink die beste voorbeeld, as jy nou praat van disipelskap, kom uit hierdie tradisie uit, dit is waar dit gevestig is. Dan word jy as jong man, word 'n disipel van 'n rabbi, van 'n sekere rabbi. Jy doen aansoek, jy stuur 'n CV, en kom ons sê die rabbi sê vir die volgende jaar, 2 jaar, 3 jaar, whatever, sien 'n kans vir 10 jong manne onder my. En Paulus, prominente familie, gebore in Tarsus, ensovoorts, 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 het al die credentials, het die fantastiese CV, het toe ingekom by sy leermeester, jy lees daarvan in Handelinge, Gamaliel, een van die groot rabbies van die Bybelse tyd. Maar wat vir my baie belangrik is, dit is nou waar Paulus sy skuif maak van Tarsus na Jerusalem toe. Na Jerusalem toe, min of meer op 13-jarige ouderdom, en hy gaan bly by sy suster. Hy gaan bly by sy suster in Jerusalem. En nou moet jy weet, Jesus se laaste dae speel waar af? Dit speel af in Jerusalem. En terwyl dit gebeur, en jy sit met 'n Johannes, en jy sit met 'n Petrus, as jy dink aan die geloofshelde, as jy dink aan mense in jou kop, Bybelse figure in jou kop en in jou hart, wat belangrik is en wat al 'n rol in jou lewe gespeel het, dan dink jy aan Paulus, en jy dink aan Johannes, en jy dink aan Petrus, en jy dink aan ander volgelinge van Jesus. Maar op hierdie stadium, toe hierdie goed met Jesus gebeur het, waar was Paulus? In sy kop en in sy hart. Hy was nie waar Petrus was en waar Johannes was en waar daai ander was, wat volgelinge van Jesus was nie. Hy was 'n absolute vervolger van hierdie mense. En dis vir my belangrik dat ons hierdie agtergrond moet hê oor Paulus, want dan verstaan jy eers regtig wat het in hierdie man se lewe gebeur. Wat het werklik in hierdie man se lewe gebeur? Nou as jy die Bybel wil oopmaak in Handelinge 9, in Handelinge 9, dit is seker een van die bekendste boeke in die Bybel, en die opskrif van hierdie boek is Saulus se bekering, is Saulus se bekering, maar voor ek daarby kom, wil ek net eers sê, jy moet iets verstaan, as jy in Handelinge 9, vers 1 en 2 lees, dis waar het begin, dan lees jy die volgende, intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan, om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Verstaan jy nou hoekom? Verstaan jy hoekom hy volgelinge van Christus met die dood dreig? Want hy dink dis die regte ding om te doen. Hulle is anti-Jood, hulle is anti-fariseer, hulle is anti-wet, hulle is anti-whatever. Hulle volg hierdie vreemde man Jesus Christus. So, hy is besig om soos 'n besetene hulle met die dood te dreig. Hy het na die hoëpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damaskus gevra. Hoor mooi, sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Ai julle, hierdie man is desperaat. Die beste beskrywing daarvoor is die woord wat hier staan, besetene. Hy gaan Tarsus toe, dis ver van Jerusalem af. En hy kry 'n brief. Ek het die reg om hierdie volgelinge van Jesus gevange te neem. En ek weet nie hoe hy dit gaan doen nie. Hy moes baie hulp gehad het. En dan gaan hy vir hulle bring van Tarsus af, en hy gaan vir hulle bring na Jerusalem toe. Ach, excuse, ek sê Tarsus, Damaskus. Damaskus, hy is op pad Damaskus toe, en hy wil hulle dan bring Jerusalem toe. So dat hulle in tronke gestop kan word. Want hy dink, dis die regte ding om te doen. Nou wil ek ook vir jou lees. Net so een boek voor dit, een hoofstuk voor dit. Handelinge 7, vers 58, waar Stefanus gestenig word. Ek dink bitter min mense weet dit. Vers 57, toe het hulle hard geskree en hulle ore toegedruk, soos een man het hulle op hom afgestorm, hom uit die stad uitgesleep en gestenig. En hier kom het nou. Die getuienis het hulle klere neergesit by 'n jong man met die naam Saulus.
Hier word Stefanus gestenig oor sy liefde vir Jesus. En wie se toeskouer? Paulus. Die eerste martelaar in die Bybel, in die geskiedenis, Stefanus. 'N toeskouer van daai klippe wat hom tref en daai klippe wat hom verbrysel is Paulus. En dan lees jy in Handelinge 8 vers 1 ook Saulus het hierdie moord goedgekeur. Ook Saulus het hierdie moord goedgekeur. So kry die prentjie van hierdie opperste godsdienstige wettiese in 'n boksie fariseer dieselfde tyd vervolg hy Christene. Hy haat hulle met 'n passie, hy is aandadig aan moord, hy staan daar terwyl Stefanus gestenig word, hy is op pad Damascus toe, hy wil vir hulle uitmoor, hy wil vir hulle uitwis, hy soek hulle allemaal in die tronk in Jerusalem, hy is besete. Dis die laaste kandidaat, sê ek nou vir jou, as ek die Here kon raad gee. Waaragtig, probeer enige iemand, maar los net hierdie bezerkte, besete man. Daar's nie hoop vir hom nie. Sjoe. Maar nou wil ek vir jou 'n paar goed lees wat Paulus oor homself sê. Paulus oor homself. Handelinge 26 vers 9 en 10. Dis nou nadat hy by Jesus uitgekom het, kyk hy terug oor sy lewe en hy sê die volgende. Ek het self gedink dat ek alles in my vermoë moes doen teen die naam van Jesus van Nazareth. Dit het ek toe ook in Jerusalem gedoen. Ek moes alles in my vermoë doen, al my krag, al my energie, my totale missie, visie, droom in my lewe is teen die naam van Jesus Christus. Hy sê dit oor homself. En dan sê hy in Galasiërs 1 vers 13 sê hy die volgende oor homself. Julle het immers gehoor van my optrede toe ek destyds nog 'n aanhanger van die Joodse leer was. Ek het die kerk van God tot die uiterste vervolg en dit probeer uitroei. Ek wil net hierdie woorde hoor, uitroei, uitwis, besetene, alles in my vermoë. Dis waar Paulus was. En dan gaan ons terug na Handelinge 9 toe. Toe hy op reis na by Damascus kom, vers 3, het daar skielike lig uit die hemel op hom gestraal. En ek wil hê jy moet hierdie mooi verstaan. Jesus sê in sy eie woorde, die sewe ek is woorde, een van die sewe ek is woorde is, ek is lig. So as jy wonder oor hierdie lig, wat op Paulus skyn, jy hoef nooit weer te wonder nie. Dis Jesus self, wat hom ontmoet. Het 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hoor hoe antwoord hy. Wie is u Here? Vra hy toe. Nie, hallo, wie is besig om met my te praat? Ag, ekskuus tog, wie's jy? Hy weet onmiddellik wie dit is. Here. Wie is u Here? Vra hy toe. Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is vir my wat jy vervolg. Nie vir Kosie, Pietie, Jannie, Sannie en Getrui dan nie, vir my wat jy vervolg. Nou hier is die proses aan die gang van die tweede begin van Paulus. Die eerste begin is Tarsus, Romeinse burger, ryk familie, Jood, fariseer, beste opleiding, beste onderrig denkbaar. Hoe weet jy dat hy sê dit vir jou? En hier, op 'n baie minder romantiese manier, is God besig met sy tweede begin. En my vraag vir jou vanoggend is, het jy daai tweede begin in jou lewe al gehad? Ek sê weer die woorde van Efesiërs, in Christus geskep, 'n tweede keer geskep, by geboorte geskep, en in Christus geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het.
in hierdie gedeelte gaan aan. Jesus, hierdie is baie snaaks, in vers 10, in Damascus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Nou net so wat so tussen my en jou, het gaan nou nie oor Ananias vanoggend, het gaan oor Paulus, maar is dit nie die mooiste beskrywing van iemand in die Bybel? Daar was 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Ek wonder net as oor jou en my in die Bybel geskryf moet word. Wat gaan daar staan? Volgeling van Jesus? Of dalk fariseer? Of dit is my verskriklik mooi, Ananias volgeling van Jesus, die Here het hom in 'n gesig geroep, Ananias, hier weer, hier gebeur 'n tweede ding, baie kort hier so op mekaar, in Handelinge 9, hier verskyn die Here in 'n gesig aan Ananias, en kyk hoe antwoord Ananias, hier is ek Here, hier is ek, as die Here praat, hoe antwoord 'n volgeling van Jesus, hier is ek, nie, bietjie later asseblief, ek is besig om te slaap. Ek is bietjie besig by die werk, my dagboek is bietjie vol. Of probeer net die ou af in die straat. As die Here praat, dan antwoord 'n volgeling van Jesus met hier is ek, Here. Okay, bring dit aan. Dis die gesindheid van Ananias. Ai, die arme man het nie geweet wat hy sê nie. En die Here sê vir hom, gaan dadelik na Reguitstraat toe, en vra by Judas se huis, na 'n man van Tarsus, met die naam Saulus. Ja, nou, meer spesifiek kan jy nie 'n opdrag kry. Jy kan nie meer spesifieke opdrag kry. Kom ons lees dit weer. Gaan na Reguitstraat toe, ok? Nie Kromstraat nie, Reguitstraat. Ek geef jou die adres. Judas se huis. Ok? Daar is 'n man van 'n baie belangrike stad. Tarsus. Ok? Met die naam Saulus. Jy kan geen misverstand wees nie. Daar is jou opdrag. Ananias, baie dankie vir jou. Hier is ek, Here, bring jy daan. Sit nie baie keer waar ek en jy is. Doen slegs u wil, Heer, u wil met my, u pottebakker met my die klei. Dankie dat jy dit sê, hier kom het. En dan? Kom ons lees, en dan? In vers 13, Ananias sê, Here, ek het al by baie mense van hierdie man gehoor, en van al die kwaad, wat hy die mense, wat in u glo in Jerusalem aangedoen het, en nou, Here, help, nee, net nie dit nie, please, Here, Gert, 3 huise van my af, dis sy gawe, Here, hierdie is 'n gaar Gert, wat u my na toe stuur. Dis Paulus, Here, kom ek vertel vir u van hom. Kom ek vertel vir u wat u nie geweet het van hom nie. Asof die Here dit nou nie geweet het. Weet jy wat, die Here vra van ons roekelose gehoorsaamheid. As jy jouself 'n volgeling van Jesus wil noem, dan sê jy, hier is ek, Here, sonder voorwaardes, sonder verskonings, sonder 12 redes hoekom jy nie kan nie, nie mag nie, nie nou nie, later. Die punt wat ek dink hier gemaak wil word, is kom uit jou gerief en uit jou gemak uit. En ek wil nou vir jou sê, of ek nou vanoggend hier by Kruispad preek en of ek nou in Moreletta besig is, in Pretoria Oos is ons verskriklik gerieflik en gemaklik. En dis tyd dat ons dit weet en hoor. En dit is verskriklik maklik om op ons voorwaardes die Here te dien. En een of ander gesneede beeldjie van hom te maak wat aanpas by my lewenstyl.
Maar ek is 'n Christen. Ek is 'n volgeling van Jesus. Maar moet my net nie verontrief nie. Moet net nie aan my gemaksone raak nie. Ek is sondag na sondag hier, ek sal nog iewers deur die week dalk ook nog een ding doen. Maar moet net nie van my vra 24 uur per dag nie. Wel ek het vir jou slegte nuus. Die Here vra 24/7 tyd van jou. En elke sent in jou bankrekening, is in elk geval syne. Wanneer gaan ons op daai punt kom dat ons iets besef van hierdie Jesus wat ons gemaak het, wat nie inpas by ons programme nie, of wat moet aanpas by ons programme en by ons lewenstyl? Die vraag is, is ons vry? Weet ek die eerste een om my hand op te steek en te sê, weet jy hoekom is ek nie vry nie? Want ek het te veel goed. En daai goed laai ek hier op my en dit druk my af. Dit is hoekom 'n Moeder Teresa se organisasie het 'n beleid. Jy besit 2 uniforms en 2 komberse. Dis jou totale besittings. Dat as die Here sê van vandag af, jy gaan van hierdie land na daai land toe, dan kan jy dit doen. Binne 2-3 ure kan jy dit doen, want jy's vry. Jy's vry. En hier kom Ananias en hy sê, "O Here, hier is ek, maar ook tog nie." Dis wat hier staan. Here, u ken nie hierdie man nie. U weet nie wat is hierdie opdrag wat u vir my gee nie. En toe sê die Here vir hom. Toe sê die Here vir hom, gaan daarheen. Ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. Ja, mense, ek wil hê moet hierdie roeping hoor op Paulus se lewe, hierdie washout. Hierdie total washout. Ek sou waaragtig as ek in hierdie tyd geleef het vir Jesus gesê het, kies iemand anders. Regtig. En dalk sit jy hier vandag en jy dink jy's nie veel werd nie. En dalk sit jy hier vandag en dink jy kan nie regtig 'n verskil maak nie. Of dalk dink jy dit van iemand anders, daai judgmental attitude wat ons so baie het. Die Here sê vir Ananias, Ananias, hou jou vingers uit my werk uit. Asseblief. Ek het nie jou raad nodig nie. Baie dankie. Gaan net. Gaan daarheen. Ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. En dit is die taak wat die Here vir elke een van ons het. Hierdie Paulus calling, hierdie Paulus roeping is jou calling en is my calling. Ja, maar ek werk by hierdie kampanje, ek werk by hierdie, dis sekondêr. Hierdie is primêr. Dis God in jou lewe. Maar weet jy wat, ons het God begin sekondêr maak in ons lewe. En al die wêreldse kultuurstaf en standaarde staf het primêr begin word in ons lewe. Maar hier kom nou net die volgende vers, groot verrassing vir Paulus. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. Met ander woorde, ja, ek vat daai washout. Ek sal skyn my lig op hom. Ek slaan hom met blindheid. Ek stuur jou Ananias na hom toe vir die moeder van alle callings. Hy sal in my naam sal hy gaan praat. In my naam sal hy mense benader. Voor koning sal hy my bely. Maar daar's altyd 'n prys. Daar's altyd 'n prys. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. Ek wil dit vanoggend vir jou ook sê. Daar's altyd 'n prys. Weet jy, om oor Jesus te praat en Jesus te leef, maak jou nie gewild nie. Maak jou nie gewild nie. Veral nie vandag nie. Lees die koerante, lees die media, daar's so 'n subtiele ding teen Christene vandag. Dit is maar net so, teen die kerk, mense is krities, met goeie rede. Met goeie rede baie keer.
By jou werk. Jy gaan nie 'n klop op die skouer kry en kom ons dans op die tafel as jy oor Jesus praat nie. Heel waarskynlik nie. En dit is hierdie woorde wat die Here sê, ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. En dan in vers 20 gebeur 'n ongelooflike ding. Saulus het 'n paar dae daar by die gelowiges in Damaskus gebly. Hoor mooi, dit is nou na sy bekering. Hy het 'n paar dae daar gebly. En dan in vers 20 staan, en dadelik in die sinagoges begin verkondig, dat Jesus die Seun van God is. En dadelik, nie waar nie, in die sinagoges. Dieselfde plek, wat hy, Jood fariseer gestaan het, en teen die Christene gepraat het, teen die volgelinge van Jesus. Daar waar hy oproer veroorsaak het, hy gaan terug soontoe. Wanneer? Dadelik. Hy gaan nie eers gou-gou net vir 3 jaar 'n kursus doen nie. Hy gaan nie vir 3 maande net gou-gou eers 'n kursus doen nie. Hy was in Jerusalem toe hierdie goed gebeur het met Jesus, die kruis, die opstanding. Hy was daar, maar hy was teen dit. En in 'n oomblik verander sy kop en verander sy hart. Ek wil vir jou sê, dit vat vir baie van ons 'n leeftyd en dan gebeur dit nie. En ek wil vir jou vra vanoggend. Het jou kop en jou hart verander, dat hierdie kruis, en dit wat Jesus gedoen het, vir jou so spesiaal is, so spesiaal, dat jy nie anders kan as om oor daaroor te praat, om dit te leef. Ek gee vir jou 'n aanhaling, wat iemand geskryf het, the most important event in human history, apart from the life, death and resurrection of Jesus of Nazareth, is the conversion to Christianity of Saul of Tarsus. If Saul had remained a Jewish rabbi, we would be missing 13 of 27 books of the New Testament and Christianity's early major expansion to the Gentiles. Dis die verskil wat Paulus gemaak het in die wêreld. Die ou wat ek regtig vir die Here sou gesê het, Here asseblief kies iemand anders. En dalk sit jy ook vanoggend hier en sê, Here, probeer die stoel langs my, probeer die stoel voor my, dink aan die stoel wherever, dink aan dalk in 'n ander gemeente of in 'n ander kerk, dink aan whatever, kan nie ek wees nie. Maar wil ek vanoggend vir jou kom sê, dat die Here vir jou wil kom sê, weet jy, ek kies, en ek kies jou. Ek kies jou. En dan die ander belangrike ding vir my is, dalk sit jy hier met hierdie verskriklike kritiese gees teenoor iemand anders, wat nooit gaan kan verander nie. Mag jy uit vanoggend uit leer, dat ek wil Paulus se verandering was min of meer menslik onmoontlik. Dit was net eenvoudig menslik onmoontlik. En Jesus het net gesê, kom ek wys vir julle my krag. As ek iemand kies, kom ek wys vir julle wat kan ek doen. Daarom moet 'n mens nooit pessimisties raak en negatief raak oor mense, soos ek hulle noem die gaargerde en die sluwe sannies van die lewe. Jesus het hulle ook op die naam geroep, soos hy vir jou op die naam geroep het, om sy naam te gaan bely, elke dag, elke plek, voor elke mens, waar jy is. En dan is dit vir my net amazing, hoe hierdie Paulus se denke, sy denke van Jood fariseer, in 'n oomblik verander, na vry in Jesus Christus. Ek en jy leef in 'n vry land. Ons is nie Jode nie, ons is nie fariseers nie. Ons ken Jesus. Die vraag is, hoe vry is jy? Of is jy nog hier? Ja, ek ken Jesus, maar ek is nog hier. Ek is nie vry nie. Laat Jesus jou vry maak. Hoor sy stem vanoggend vir jou. Hoor sy stem vanoggend vir jou. Hoor sy stem vanoggend vir die mense naby jou. Maar jy is die instrument, jy is die Ananias, om by hulle uit te kom. Kom ons bid. Here, as jy dit kan doen, met 'n Jood, met 'n stoere besete fariseer, met 'n moordenaar, Here, dan kan jy dit met my doen. Here, dis my gebed vanoggend vir myself, en elkeen hier vanoggend. Maak ons oë oop vir ons gemakzones.
Maak ons oë oop, Here, vir ons gebrek aan vryheid. En ons kies vir hierdie gebrek, Here. Here Jesus, het ek kom bid in u naam. Elkeen hier is op u naam geroep deur u om 'n instrument te wees, om vryheid in Christus te gaan verkondig. Om u naam te bely. Here, om 'n verskil te maak. Kom deur die Gees, kom skryf in ons harte. Here, kom gee vir ons waarde. Kom herstel ons, Here. Dat ons aan die brand dadelik, soos Paulus, kan uitgaan en gehoorsaam wees. Ek kom bid dit in die kosbare naam, Here Jesus. Amen.